Christo Strydom, stigter en eienaar van CSN, is hier en Lelaine Labuschagne, sy is CSN Pretoria agent. Julle het groot nuus, want toe jy laas keer saam met Lelaine hier was, of sedertdien, is daar nou 'n groot transformasie wat plaasgevind het. Jy moet nou vir ons alles vertel. Ek Ja, wil dis 'n alles hoor. onmoontlike transformasie. Kyk, ek is baie trots daarop. Sy het vir 10 dae haar laaste ou vetjies, die Wat vet waar gewiggie, gesit het in die eerste plek, maar okay. het sy 4% van haar liggaams vetmassa verloor. En dis die trick of the trade met die mense wat oefen. Hulle wil hulle vetpersentasie verminder. Toe behandig ek haar oor aan 'n wêreldbekende 'n heelal kampioen. Dit is Henne Marie Strydom. En ek sê vir haar, vat haar. En sy het haar gevat toe met die CSN produk en die Zeus lifestyle wat sy ontwerp het. En sy het die bymekaar gesit en binne 3 weke was sy op 'n verhoog. En sy het die Bloom Classic Suid-Afrika titel in haar kategorie World Fitness het Ja, die sy figure. gewen. Lelaine, En dit in daai tydjie. Lelaine, jy glimlag van oor tot oor. Baie geluk met die baie oorwinning. Wat is die pad wat jy gestap het met hierdie CSN Detox tot by die Bloom Classic wenner wat jy nou geword het? Wel, eerstens baie dankie en dit is net deur guns en genade. Wat dit baie harde werk geverg van die 10 dag detox, harde oefening, deursettingsvermoë en raak gesien te word, my talente, en dan deurgedring tot die Bloom Classic. Dit was Is die trofee nou die een wat hier in die middel staan wat jy verower het? Dit is nou Sy is eerste plek pragtig. hierdie. Hierdie is my ou derde plekkie, maar ek is happy en tevrede met my resultate. Dit was 'n groot verrassing. Ek was skoon verbaas. Ek was net daar vir ondervinding, maar toe het ek myself, ja, 'n titel losgeslaan. Jy is nou baie jare al betrokke in die fiksheidsbedryf en jy is ook bestuurder by CSN Pretoria tak, nee. As mense jou nou wil kontak om ook dalk dieselfde resultate te kry, hoe gaan hulle te werk? Wel, die CSN is by die All Seasons Boutique Hotel, waar ek in die kantoor sit, en hulle kan my enige raad en advies kom vra wat dit aan betref en ek sal hulle langer handleiding gee in die opsig. In al die jare wat jy nou betrokke is, het jy al ooit so 'n transformasie beleef? Ek self, nee. Nee, ek het nie. Maar dit was 'n groot verrassing. Dit En ek was 'n kan groot sien dat dit vir jou verrassing. groot vreugde ook gebring het, baie Baie. geluk. En Christo, jy deel ook in die oorwinning en in die sukses. Baie dankie ook vir hoe jy haar ondersteun en waardeer dit. Hoeveel gewig dink jy kan kykers verwag om te verloor as hulle nou daai 10-dag program volg? Net vinnig. Tussen 5 en 10% van hulle liggaamsmassa. Ek En dis maar weer wanneer jy 100 kg weeg, dan is dit tussen 4 en 10, tussen 5 en 10 kg wat jy vetmassa verloor. Ek dink dit is een wat Leon Groep dalk na sal wil kyk. Hy soek ook so 'n transformasie. Bring hom.